Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 342 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 342, hoofstuk nommer 26, die digters, the poets, Surah 26, Surah Ash-Shu'ara. Afdeling 6, die geskiedenis van Noah. Die volk van Noah het die boodskappers verloon, toe hulle broer Noah aan hulle gesê het, sal julle dan nie teen die kwaad waak nie? Waarlik, ek is 'n getroue boodskapper vir julle. Wees bewus van Allah en gehoorsaam my. En ek vra julle geen beloning daarvoor nie. My loon is slegs by die Heer van die wêrelde. Kom daarom julle plig teenoor Allah na en gehoorsaam my. Hulle het geantwoord: Sal ons in u glo terwyl slegs die onaansienlikes u volg? Hy het gesê: En wat weet ek van hulle dade af? Hulle rekening is alleen by my Heer, as julle dit maar besef. En ek gaan nie gelowiges nie verdryf nie. Ek is slegs 'n duidelike waarskuwer. Hulle het gesê: As u nie ophou nie, o Noah, sal ons u sekerlik stenig. Hy het gesê: My Heer, my volk het my verloon. Oordeel daarom regverdig tussen hulle en my, en red my en die gelowiges wat saam met my is. Daarom het ons hom gered en diegene wat met hom in die ark was. Daarna het ons die res laat verdrink. Hierin is waarlik 'n teken, maar die meeste van hulle glo nie. Voorwaar, u Heer is die magtige, die genadige. Join me in the next episode, which is episode number 343 of die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Lekker bly. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.